Welkom by die kommer troue. Los asseblief vir ons 'n boodskap hier en ons sal dit later luister en waardeer. Baie dankie dat julle vanaand gekom het en hê 'n awesome aand. Dankie Polly, Megan, ons het 'n awesome aand gehad. Ek gaan na my man huis toe sleep want hy het bietjie te veel gerook, maar so wat, ek is nog steeds hier, so sy lieg. Ons gaan nergens heen nie. So ons gaan nog bietjie kuier vanaand en dan gaan ons iewers heen. Maar julle hoef nie saam te kom nie, hoor. En ons sien julle weer met rooms. Ons is so bly om hier te wees. Ek het nie gesuip nie. Kakemaas, roel! Hoorie, soos ons baie trots op julle en ons is lief vir julle, hoor. Ek hoop julle geniet die aand soos wat ons het ook geniet. Ok, bye. Hey, Kassie. Baie, baie lief vir julle en ek is baie trots op julle, well done. En my, ek en Sabrina bid en hoop dat alles en die jare wat voorlê vir julle amazing gewees. Baie lief vir jou. Baie dankie dat ons hier kon wees. Ek voel baie geëerd. Congratulations, the two of you. I pray blessings and many, many happy years. My mede, nederige naaiers, ek is baie lief vir julle en dankie vir die absolute awesome aand om julle liefde te vier en hoop daar's nog vele, Jocky. Julle moet baie geseënde huwelike, julle is 'n pragtige kappel en dit is 'n heerlike troue. Oor is ek, Karleen. Hello, I don't understand anything you're saying. I'm English. It's Bronwyn. Love you, love you, love you, love you. Happy, happy life. Bye. Ons het 'n awesome aand. Baie dankie. Dis Hilda. Ek hoop julle gaan 'n wonderlike, 'n fantastiese huwelik hê en dat julle altyd so oulik sal wees soos wat julle nou is. Lief vir julle. Hi Paul and Megan. I'm so honored to spend this day with you. Thank you for being such great friends to me and William, especially to William. You mean the world to him. I wish you the world of happiness and love you lots. Bye. Polly, Megan, ek gaan eers nou kom. Maar al wat ek wil sê is, the first impression might have not been that good. Maar haar eerste indruk vanavond gaan fantasties wees. Ek is trots op julle, ek is so lief vir julle. Julle was vandag al twee pragtig. En ek wens julle alles wat mooi is vir die toekoms. Baie liefde, baie plezier. Van Papa, love you guys, bye. Thanks for the wonderful party. I hear you guys are going to France tomorrow. Remember, you guys promised no babies, so please, no babies. Cheers, bye. Hi Paula en Maggie. Ek wens julle alles van die beste toe vir julle. Huwelik vorentoe, mag daar tonne kinders wees en baie geluk, nê. Ek hoop net alles werk vir julle mooi uit. Baie geld ook. Lief vir julle twee, Tannie Rita. Geniet julle aand, lief julle baie. Bye. My beste kommer kinders. Tannie Sonja is baie, baie lief vir julle. En ek hoop julle het 'n heerlike dag. Ek bel net gou om dit vir julle te sê. Wees soet en geniet julle aandjie uit en in en wat julle ook al gaan doen en geniet julle lewe saam. Ons is baie lief vir julle. Love you. Bye. Megan en Paul, vanaand het julle die grootste belofte wat julle kan maak aan mekaar gemaak. Ja, van my en Dian en Evan af, sommer net baie liefde en ons bid vir julle geseënde huwelik toe. Mag julle altyd onthou dat selfs in die moeilikste tye is dit nie vir mekaar wat julle moet kwaad wees nie, maar eerder vir die situasie en ja, weet die Here het vir julle die beste spanmaat gegee om enige situasie aan te durf en dan voel mens kwaad en dan voel mens gefrustreerd, weet net ja, julle is saam in die ding en dan ja, sommer net so van een egpaar aan 'n ander een en net mekaar lief. Dit is so maklik in die kleinste goedjies, en dit is in elke dankie sê, en elke net mekaar sien in die klein goedjies, so ja, sommer net so bietjie advies, en so bietjie liefde van ons af, ons dink julle is awesome, en ons is so bly saam met julle, vir hierdie ongelooflike dag, en mag daar nog vele huwelikse herdenkings wees, en ons deel die ongelooflikste plek, waar ons hierdie belofte mag gemaak het, so ons hoop, ja, dat het vir julle ook so special plek sal bly, soos vir ons, en
Ja, ons is baie lief vir julle en ons hoop, ja, julle het net die beste tyd. Lief vir julle, die Diederikse. Megan en Paul, ek is so bly om hier te kan wees en wat 'n lekker aand. Wens julle net die beste en enjoy. Congrats you guys, so excited for you guys, it's been a beautiful wedding. Owens, wens vir julle net geluk toe vir die toekoms. Okay, Jonica. Johnson, Jonica, bye. Hey Polly, Maggie, hulle die hulle moet altyd weet, sonder liefde en geloof, is mens nooit niks nie, so mag alles mooi wees vir julle, en mag julle so geseend wees, dat julle 20, nou 120 jaar toe mekaar kan lief hê. Tot die lente van de love yous lots, allemaal julle, bye. Hi, Max. Yes, Chelsea. Hi, Max. This will be the only English message you'll get tonight, but I just want to wish you and Paul an amazing congratulations on your beautiful, beautiful celebration of love, and I wish you many, many, many more years of happiness. Mag julle mekaar altyd baie, baie lief hê, en ons is bly vir jou vriendskap. Love you. Bye. Oor julle, ek wil net julle sê baie baie geluk en joh, mag julle flippen 100 jaar lewe en net 'n great tyd saam hê en ja, daar gaan moeilike tye wees, maar soos die dominee gesê het, die ja, werk daardeur en werk saam as 'n span daardeur, nie teen mekaar nie. Ja. Sorteer dit uit en geniet dit julle. Lekker. Is it on? Is you sure? Is this where I must record? Bab? Yes. Okay, sorry. I was completely unprepared. Thanks for an awesome evening. It was fantastic. Paul, you look great. Megan, you know, kind of well done. I'm just joking. Megan looked fantastic. Paul, listen, you need to try harder. Thanks for a fantastic evening out. It was really great to see you both and be part of your magical day. Wish you all the best going forward. And sorry for my wife's message. She's looking at me with looks of fury right now. I'm going to put down the phone. Love you guys. Hallo, Elke. So, bitter baie dankie vir 'n ongelooflike lekker aand. Dit is presies soos wat ek het gehoop het en gedroom het vir julle twee. So dankie, ons geniet onsself gate uit en ek is bitter bly ons in hierdie boodskappe nou, want ek weet nie hoe lekker die aand verder gaan raak nie. Awesome, julle twee, like amazing. Geniet julle aand, onthou elke oomblik en baie baie liefde.